Hallo maats en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Het jy al ooit gedink ek is te jonk om iets belangriks te doen? Of eendag as ek groot is, sal ek iets vir God kan doen? Wel, God wag nie tot jy groot is om jou te gebruik nie. In vandag se storie gaan ons sien hoe God 'n kind gebruik om 'n hele nasie terug te bring na hom toe. Die Bybelgedeelte waarna ons kyk is 2 Kronieke 34 en ons kernvers is 2 Kronieke 34 vers 2. Josia het gedoen wat reg is in die oë van die Here en het nie links of regs afgewyk nie. Maats, daar was 'n seentjie met die naam Josia. En raai wat? Hy het koning geword toe hy net 8 jaar oud was. Dis amper so oud soos party van julle. Kan jy dink aan 'n kind wat baas is oor 'n hele land? Maar Josia het iets gedoen wat min groot mense eers doen. Hy het besluit om God te dien met sy hele hart. Toe Josia net 16 jaar oud was, het hy begin om afgode en afgodstempels te verwyder, die tempel van God te herstel en 'n vergete boek van die wet laat voorlees vir die hele volk. Toe hy die wet hoor, het hy besef: ons het van God se pad afgedwaal. Ons moet terugdraai. En hy het dit nie net self gedoen nie, maar hy het die hele volk gehelp om weer vir God te dien. Wat kan ons hieruit leer? Ons kan leer dat God kinders gebruik. Jy hoef nie groot te wees om groot dinge te doen nie. Josia het God met sy hele hart gedien. Hy was nie net halfpad in nie. Derdens het Josia nie net gepraat nie, hy het opgetree, hy het aksie geneem en dinge verander. En laastens leer ons dat die Bybel vir ons wys wanneer ons afgedwaal het en ons help om weer reg te lewe. Maats, gebruik hierdie lirieke om jou eie liedjie te skep en jy kan selfs nog meer lirieke bywerk. Hier gaan ons. Ek's nie te klein nie, ek's nie te min nie. Ek's God se kind, hy werk deur my. Ek's 8 of 10, God werk deur my pen. Ek's jonk, maar sterk. Ek doen God se werk. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U my liefhet al is ek nog jonk. Ek wil soos Josia wees. Ek wil U dien met my hele hart. Help my om nie bang te wees om vir U te werk nie. Gebruik my om 'n verskil te maak. Amen. Daar sy maats. Tot volgende keer. Totsiens!